ons net so vir 'n rukkie onder die halleluja's kan vertoef. Here, net waar ons fokus en ons hart na U rig en ons hande opsteek na die hemel en vir die halleluja sing. Dankie vir die kosbare teenwoordigheid, dankie vir 'n sagte Heilige Gees beweging in ons midde vanoggend. Ek bid, Here, dat U van sitplek tot sitplek sal beweeg en dat U in elke behoefte sal voorsien. Here, U wat die gedagtes ken, die harte ken, U wat die gebede hoor, die bekommernisse sien. Here, dat U vanoggend net sal stilstaan, sal kom bemoedig, sal kom versterk, sal kom net aanraak, Here, want ons het by mekaar gekom om U naam te ontbid, maar ook om van U te ontvang. Dankie, Here, dat U elkeen wat volg, wat hulle behoeftes na U toe bring, dat U met elkeen sal aanraak en sal stilstaan. Dankie vir die teenwoordigheid, dankie vir die naby, dankie vir die kosbare oomblikke waar ons as die gesin van Christus, die familie by mekaar kan kom, om mekaar te bemoedig, om mekaar te kan versterk, en dan ook ons U koning te eer. Al die lof behoort aan U, Here. Dankie vir die musiekspan wat so getrou is elke week, Here. Dankie vir die woord wat in ons midde is, en ek bid, Here, dat ons die woord bring, dat U die woord sal bevestig in die harte van my broers en sissies, dat U die naprediker sal wees, en dat soos ons deur die week beweeg, dat U ons sal herinner aan die woord. Dankie daarvoor, Here, en ons bid dit in die kosbare naam van Jesus. Amen en amen. Baie dankie, mag U sit plekke neem. Baie dankie die voorsangers en die musikante ook. Jy mag nie dit sê, dit is welkom. So, het laaste ding wat ek wil gedoen is om vanoggend iets te sê. Ek sê julle wanneer daar gesit en luister het. Hier is iemand vandag, en ek wil net hê jy moet weet, die Here sê vanoggend vir jou, jy is goed genoeg. Moenie vanoggend dink jy is nie goed genoeg nie, want as God na jou kyk, na ons kyk, ten spyte van ons foute, daar's nie iemand perfek is nie. Daar's mense wat alles reg doen, maar hulle dink verkeerd. Daar's allerlei goed wat ons doen, ons elkeen van ons op hierdie aarde. Ek wil hier vanmôre jy moet weet, die Here sê vir jou, jy is goed genoeg. En wanneer hy na jou kyk, dan sien hy vir Jesus. Hy sien die perfektheid van Jesus, en dis waaroor dit alles gegaan het. En dis hoekom hy Jesus daar gestel het. Want wanneer hy ons kyk, sien hy die perfektheid van Jesus. So ek wil hier vanoggend weet, die Vader sien jou as perfek, want Jesus het dit vir jou gedoen, en jy is goed genoeg. Jy is goed genoeg as man, jy is goed genoeg as vrou, jy is goed genoeg as die werk wat jy doen, jy is goed genoeg vir God, die belangrikste van alles, jy is goed genoeg vir hom, en dis waarvoor hy sy seun gestuur het. Wees dit vanoggend, moenie dink, jy is nie goed genoeg nie. Amen. Baie dankie, baie dankie. Halleluja. Die tema van vanoggend se woord is 'n influencer. Nou, influencer is 'n term wat ons meer in ons dae gehoor het as voorheen. Die vraag is, what is an influencer? Wat is 'n beïnvloeder, as ons hom sou vertaal? An influencer is a person who has a large social media following and can persuade their audience to buy products or services. So hierdie influencer het te doen met die social netwerk. Influencers often have expertise in a particular area such as beauty or fashion or gaming. They share content like photos and videos and updates on social media to build their number of followers. They also interact with their followers by responding to comments and answering questions. The amount of followers is important to influencers.
But as you know, my brother and sister, being an influencer is not only limited to the social media platforms. Each one of us are influencers. Influence in our children's lives, in our families, in our social environment. Ons het invloed in mekaar se lewens. Maar ek neem nie na Johannes 8 vers 25 toe, en dis Jesus wie praat. Jesus sê, toe sê hulle vir hom, wie is u dan? En Jesus antwoord net dit wat ek vir julle sê. Vers 26. Ek het baie dinge om van julle te sê en te oordeel. Hoor dan. Ek het baie dinge om van julle te sê en te oordeel. Maar hy wat my gestuur het, is waaragtig, en ek, wat ek van hom gehoor het, dit spreek ek tot die wêreld. So ons sien Jesus het invloed in sy lewe. Hy word beïnvloed. Hy sê hy het baie dinge wat hy kan sê en julle oordeel, maar ek doen dit nie. Ek spreek net dit wat ek gehoor het. Vers 27. Hulle het nie verstaan dat hy met hulle van die Vader gespreek het nie. Vers 28. En Jesus sê vir hulle, wanneer julle die Seun van die mens verhoog het, dan sal julle weet dat dit ek is. En uit myself doen ek niks nie, maar net wat my Vader my geleer het, dit spreek ek. Vers 29. En hy wat my gestuur het, is met my. Die Vader het my nie alleen gelaat nie, omdat ek altyd doen wat hom welgevallig is. Dit is duidelik uit hierdie skrifgie, dat Vader invloed in Jesus se lewe het. As Jesus vir ons sê, neem op jou kruis en volg my, het hy tog invloed in ons lewens. My boetie en sussie, as ons mooi daaraan begin dink, alles wat ons weet, alles wat ons is, het ons van iemand geleer deur hulle te volg. Ons word gevorm deur ons ouers, ons onderwysers, die boeke wat ons lees, ons omgewing, ons ondervinding. Ons word gevorm deur iemand te volg. Dit is nie verkeerd nie, dit is hoe ons leer. Byvoorbeeld, ons sportafrigter sou uitgestaan het in sy dag in die sport wat hy afrig, en daarom volg ons hom, want hy weet waarvan hy praat. Paulus is so bekend dat hy gesê het, volg my, soos ek vir Jesus volg. My boetie en sussie, kan ons daai selfde woorde vir ons kinders sê vanoggend? Kan ons vir ons kinders sê, volg julle net vir my, soos ek vir Jesus volg? Die moderne media maak dit natuurlik moontlik dat soveel mense bereik kan word, meer as voorheen. Influencers have followers on their Facebook page or Instagram or whatever platform is being used. It is so that young people today have become influencers, and they influence other young people through social media. Is dit nie miskien waar die kerk behoort betrokke te wees nie? Deur social media jong mense gebruik om jong mense te bereik? Of course, this can be positive or negative. Ons hoor van gevalle by die hoërskool waar 'n meisie, net omdat sy meer volgelinge wil hê, verkeerde foto's van haarself geplaas het, net om meer volgelinge te kry. So dit kan positief wees
en dit kan negatief wees. The influences, even a young teenager can have so many followers that companies search for them, wanting to advertise their products or their brands or their clothing on their platforms. By connecting with the young influencers, they are connecting to the next generation. Of course, the number of followers is very important to the influencer, and it affirms his position. But as I said, it is not necessarily bad or limited to a specific generation. You have senior influencers as well. For example, Cristiano Ronaldo is the most followed individual on social media. The most followed. So following somebody is not wrong. It is the way that we learn and develop, and it is a tool that the church should be looking at. So het ons almal invloede in ons lewens, wie en wat ons gevorm het. So ook het ek gesê en dan gesê dat elkeen van ons 'n invloed in ander se lewens het, ons kinders se lewe, ons kleinkinders se lewe en die mense om ons. Dit is my so oulik gewees, daar's 'n program op TV waar hulle die kindertjies vra en dan met die ou mense, die senior mense kies wat sou hulle geantwoord en hulle vra die een dogtertjie, wie weet meer, jou ouers of jou ouma en jou oupa? En die kleintjie het so gedink, ek seker so 8 jaar meisietjie, en sy het gesê, nee, sy glo haar ouma en oupa weet meer, want hulle het langer gelewe en meer ervaar. En sy dink so, sy sê, nee, wag 'n bietjie, my ma en pa weet meer, want ouma en oupa vergeet alles. Dis 'n goeie antwoord, mooi uitgedink. Maar die punt is invloed. Die vraag is, wie se invloed laat ons toe in ons lewens en hoe beïnvloed ons die om ons? Hoeveel hartseer het ouers nie al beleef en hierdie woorde gesê, my kind het verkeerde vriende gekies. Met ander woorde, die kind se lewe word verwoes deur verkeerde invloede wat hulle toelaat in hulle lewens. Ek herhaal net Johannes 8:26. I have much to say about you, and to judge and condemn. But he who sent me is true, is reliable, and I tell you the world, only the things that I have heard from him. So Jesus is besig om hier met die fariseërs te praat. Jesus vertel hulle dat hy baie in hulle sien wat verkeerd is, wat hy behoort te oordeel, wat hy kan judge en condemn, maar dit is nie waarvoor hy gestuur is nie. Jesus volg slegs wat Vader vir hom gesê het. Jesus sê wat hy van Vader gehoor het, en dit is wat hy oorvertel. Jesus se boodskap, dit wat hy oorvertel is natuurlik die goeie nuus van verlossing en Vader se liefde. The message Jesus brings from Father is a message of redemption and of love. Jesus says that Father is trustworthy and faithful. John 8:28, he carries on, he said, Jesus added, when you have lifted me up with the Son of Man on the cross, you will realize that I am He and that I do nothing of myself, of my own accord or on my own authority. But I say exactly what my Father has taught me. So Jesus confirms his complete dependence on Father and his commitment to speaking only God's words. As iemand na ons lewens kyk, sal hulle tot die gevolgtrekking kom dat ons vir Jesus volg. Is it clear that Jesus is our influencer? Can we be called influencers for Jesus? Can we say as Paul did, you can follow me as I follow Jesus? The question I want to ask is, how would a person live if Jesus is their influencer?
Om Jesus te volg begin natuurlik deur Jesus se offer vir sonde te aanvaar en hom te ontvang as ons Here en as ons redder. Dis waar dit begin, om hom te volg. We surrender to God's will. We acknowledge and we submit to His authority and we obey His commands. Listen to Matthew 16:24 out of the Amplified. Then Jesus said to His disciples, if anyone desires to be my disciple, let him deny himself, lose sight of, and forget himself and his own interest. Dis 'n groot prys, my boetie en sussie. And take up his cross and follow me. Cleave steadfastly to me. Conform wholly to my example in living and, if need be, in dying also. Is Jesus ons beïnvloeder? Volgens Google, ek het die volgende skryf, volgens Google in 2020 het Jesus 2.38 biljoen volgelinge gehad. Ek het die ondernis nou 'n bietjie afgesny. 2.38 biljoen. Kan jy sê dis 238.000 miljoen volgelinge gehad. What an influencer. What an influencer to have that many followers in 2020. That's not even considering die geweldige groei op die oomblik in Pakistan, in Indië, Saudi-Arabië, China, waar die Christendom ontplof. Hulle het wel bygevoeg dat nie almal wat hulle self identifiseer met Christendom wedergebore is nie. But as Christians, Jesus is our influencer. Ons leef ons lewens volgens Jesus se voorbeeld, Jesus se waardes, die lesse wat hy geleer het, pas ons toe in ons lewens. Johannes 13:34. 'n nuwe gebod gee ek vir julle, dat julle mekaar moet lief hê soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Vers 9, Matteus 11:29. Take my yoke upon you and learn of me, for I am gentle, I am meek and humble in heart, and you will find rest for your souls. We follow Jesus today not as a figure out of history books, but because He's alive. He lives. He interacts with us. We develop a deep, intimate connection with Jesus through prayer, through worship and studying God's Word. Om Jesus te volg beteken ons leef 'n lewe van gehoorsaamheid en diensbaarheid. Ons demonstreer ons liefde vir Jesus deur sy bevele te gehoorsaam, deur ander te dien en deur die goeie nuus van die evangelie te deel met die mense om ons. Johannes 14:15. As julle my liefhet, bewaar my gebooie. Matteus 28:19. Maar gaan dan heen, maak disippels van al die nasies. Of course, following Jesus will bring us face to face with challenges. And it will mean that we would need to make sacrifices to be willing to face persecution. Om Jesus te volg, bly ons in sy teenwoordigheid en daardie vertrou ons op sy sterkte. Ons vertrou op sy leiding, op sy wysheid in al die aspekte van ons lewens. 1 Corinthians 6:17 says, but the person who is united to the Lord becomes one spirit with Him. Wat 'n groot woorde is dit nie? Jesus, the head of the body, we, the body on earth. One spirit with Him. Are we bold enough? Are we bold enough to believe this and speak the word and do what Jesus tells us to do? How strong do we allow Jesus to influence our lives? I want to take you, let's look at a couple of Christ-like qualities that we can judge for ourselves, to compare ourselves with. Petrus, die visserman, 2 Petrus 1:5. Hy noem 8 punte. En juist daarom ook moet julle met aanwending van alle ywer by julle geloof voeg die deug.
En by die deeg, die kennis, vers 6, and in exercising knowledge, develop self-control. To develop self-control, we realize that we're going to be put in situations where we have to grow in self-control. You're not just going to receive self-control, you will be put in situations where you have to practice self-control. Nie lekker nie, nee. And in exercising knowledge, develop self-control. And in exercising self-control, develop steadfastness, patience, endurance. And in exercising steadfastness, develop godliness. And in exercising godliness, develop brotherly affection. And in exercising brotherly affection, develop Christian love. Vers 8, want as hierdie dinge by julle aanwesig is en toeneem, dan laat dit julle nie ledig en onvrugbaar tot die kennis van ons Here Jesus Christus nie. For whoever, verse 9, for whoever lacks these qualities is blind, spiritually blind, short-sighted, seeing only what is near to him, and has become oblivious to the fact that he was cleansed from his old sins. My brother and sister, here Peter is encouraging us to grow in 8 Christ-like qualities. I'm going to mention them quickly. Each one deserves a sermon. They're so important. But I'm just going to mention them quickly. First one was faith. Faith is also about trusting God and His promises. Faith is not living by sight. Faith is living by faith and not by sight. Deeg. Deeg is 'n snaakse woord vir my in Afrikaans. Deeg gaan daaroor om God te verheerlik deur ons lewens, om meer te word soos Jesus. Knowledge. We must grow deeper in our knowledge of God through Jesus. Selfbeheersing. Dit gaan natuurlik om beheer te hê oor ons eie fisiese begeertes. Daai kort draadjie wat so maklik kan ontplof, te beheer. En hoe leer ons dit deur situasies wat dit gaan uitlok, nee? Dit gaan natuurlik perseverance. Perseverance is the ability to keep doing something in spite of obstacles. Persevering. Godsvrug. Alles wat ons doen behoort ons toewyding aan God te reflekteer. Ons lewens behoort die karakter van 'n koninkryk lewe te reflekteer in ons elke dag se omgang. Kindness. To show kindness. This means showing steadfast love to another person as God has loved us with a steadfast love. Natuurlik die groot is liefde. Christenliefde is vir ons mooi gedefinieer in 1 Korintiërs 13. Dit word opgesom, lief vir God en lief vir die mens. So hierdie 8 eienskappe, my boetie en sussie, was uitgebeeld deur Jesus se kort lewe op aarde. Dis 8 eienskappe, dat as ons sê, hy beïnvloed my lewe, behoort ons hierdie 8 eienskappe te kan sien en kan laat ontwikkel in ons lewens. Hierdie 8 eienskappe word deur Petrus opgeteken, behoort sigbaar te wees in ons lewens, omdat ons volgelinge van Jesus is. Hy het ons beïnvloed, en ons wil ander mense beïnvloed om ook vir Jesus te volg. Ek noem hulle net vandag. Geloof. Deeg is vertaal virtue. Kennis. Selfbeheersing. Lydsaamheid. Godsvrug. Broederliefde. Naaste liefde. Al 8 punte wat ons in Jesus se lewe kon sien. Ek wil begin om af te sluit. Ons almal het influencers in ons lewe, en ons almal is ook influencers in ander se lewens. Maar ek wil vir die message vertaling lees, die message lees so maklik. Hoor hoe belangrik is hierdie, van 2 Petrus 1 vers 8. With these qualities, so hy noem hulle love, kindness, patience, faith, perseverance. With these qualities, active and growing in your lives, no grass will grow under your feet.
No day will pass without its reward. As you mature in your experience of our Master Jesus. So we are growing, we're developing, we're busy maturing. Verse 9. Without these qualities, love, kindness, patience, faith, perseverance, etc., you cannot see what's right before you. Oblivious that your old sinful life has been wiped off the books. Verse 10. So, friends, confirm God's invitation to you, His choice of you. Don't put it off. Do it now. Do this. Love, kindness, patience, faith, perseverance. And you'll have your life on a firm footing. The streets paved and the way wide open into the eternal kingdom of our Master and Saviour, Jesus Christ. Amen en amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vanoggend net weer eens kan terugsit en bepeins oor die lewe. Here, die pad wat ons gestap het tot nou, Here, die 8 punte wat Petrus vir ons uitgelig het as karaktereienskappe van Jesus Christus. En Here, ons kom en ons besef en ons sien in onsself areas waar nog ontwikkel moet word. Here, ons dink net aan areas soos geduld en vriendelikheid en geloof en uithou vermoë, alles areas wat ons aan moet werk. Alles areas wat ons moet werk, Here. Ons weet, Here, ons weet dit, dat deur Jesus Christus is alles vir ons voorsien en alles vir ons gedoen. So al erken ons, Here, 'n swak plek in ons lewens, kan ons die Heilige Gees vra. Help ons in hierdie areas. Help ons om reg te stel, help ons om te groei. Here, want ons wil graag lewe soos U wil hê ons moet lewe. Ons wil graag, Here, vir ons kinders en vir ons kleinkinders en vir ons buurman kan sê, volg julle my, soos ek Christus volg. Here, laat ons lewe so opgelyn kan wees met U lewe, wat U van ons vra, wat U van ons verwag. O, dankie Here, dat U ons nie net los in ons swakheid nie, en ons tekortkominge nie. Soos Rian gesê het, Here, is ons accepted in Jesus. Ons weet dit, Here, ons is klaar, ons kan niks byvoeg tot ons redding nie. Maar Here, ons wil ook groei, in ons verhouding met U. Seën ons hierin, help ons hierin, dat ons sal deurbreek, 'n nuwe dimensie in ons verhouding met U. Dat ons 'n verskil kan maak in ons dorp, 'n verskil kan maak aan U koninkryk. En ek bid dit in die kosbare naam van ons koning. Amen en amen.